Bly om te sien, ons so baie mense, dit is bietjie koud. Ek het 'n langer jas ook aangehad net nou, want dit was maar koud vanoggend gewees. Ons kyk gou na die afkondigings. Ek wil alle nuwe lidmate besoek. Welkom hierso, as jy nog iemand langs jou ken nie, groet hulle gou. Kom ons sê gou vir mekaar sommer ook hallo, sê gou hallo vir mense langs jou. As iemand niet is, net vra sy naam, nooi vir koffie, doen iets interessant. Alle nuwe lidmate word ook is ook welkom om na die tyd my te kom groet of een van die ander predikante wat hier rondloop. Ek sal graag julle wil ontmoet. Skakel asseblief by ons in. Dan volgende het ons vir Junie François. Nou soos julle weet is hy die goeie ingeligte predikant wat die Alpha kursus aanbied. En hy is so goed daarmee dat die synode hom gevra het om dit vir ander kerke ook te gaan leer en ander kerke daarmee te help. So ons het nou goed geken, ons gaan nou vir hom 2 maande gee om hierdie projek nou aan te pak en ons wens hom baie seën daartoe. Bid asseblief vir hom, hou in gedagte as jy hom sien op die straat, vra vir hom hoe gaan dit. Hy is opgewonde daaroor, ons is opgewonde daaroor. Ja, so dink ook aan hom in hierdie volgende 2 maande wat voorlê. Dan het ons weer die klein groep bediening wat ons glo so belangrik vir ons almal. As jy deel wil word van 'n klein groep asseblief, kom praat met my of Meinhard na die tyd. Ons kyk nou nog op 'n nuwe manier hoe die gemeente ook vir mense kan ondersteun daarin. As jy dalk een of ander tyd hierdie week bereid sal wees om iemand se kinders op te pas sodat hulle na 'n klein groep te kan gaan of so iets, asseblief kom ook na ons toe. Dan kyk ons ook hoe ons meer mense kan help om hierdie belangrike deel ook van jou eie geloof uit te leef, waar jy ook 'n persoonlike plek het waar mense kan in 'n gemeenskap hier 'n paar vriende saam die woord ook lees en deel en ook maar sosiaal kan wees om mekaar te ondersteun daarin. Ons het ook die helderkruin uitreik wat nou uitgestel is danksy die reën. Ek weet nie of dit goed of sleg is nie, ons bly oor die reën, maar nou moet die kinders langer wag vir die speelpark. Maar dit word later, na 1 Julie, gaan ons verder voort daarmee. Etienne natuurlik is daar in die leierskap as jy graag met hom wil reël. Meer mense, meer hande, groter, vinniger speelpark, asseblief word deel, kom hierdie is 'n wonderlike geleentheid ook vir ons om ons geloof uit te leef, jy weet, die oop deure wat ons ook na buite vat om iets vir die ander mense te bring. Ons ook saam bid oor vir kinders in nood, in hierdie koue dae, kinders wat dalk nie 'n warm bedjie het nie, wat koud kry, jy weet, en ons weet nie hoe dit in Nysna dit gaan, daar's kinders daar ontwrig, skole is afgebrand, so ons bid ook vir al die kinders in nood, dit is ook jeugdag waarvoor ons net nou ook sal bid. Volgende met die brande, juist met die brande, Kentridge Kerk, wat daar word ek verlys, Berman, ek weet nie presies in wat kant van die lyn hulle val nie. Dis 'n versamelingspunt vir enig iets wat julle wil help, wil gee, om te help met die mense wat in Nysna nog op is. Julle kan vanmiddag of al deur die tyd wat die kerk nou vanoggend oop is of môreoggend dit ook hier kom aflaai, dan kan ons dit deurvat, maar as julle daai kant is, enigiets wat julle dalk wil gee om te help, nie bederfbare kosse is gewoonlik belangrik of kompersens, so enigiets, dit sal waardeer word. Dan die volgende slide, wil ek net ons moet eers bietjie net fokus nou, net bietjie rustig word. Ons het nou baie gehoor laas week en ek wil julle ook net vanoggend groet in die naam van God die Vader, Jesus Christus en die Heilige Gees, wat vir ons ook die vermoë gee om 'n rol te speel in die wêreld en wat vir ons ook rustigheid gee in onsself. Want ons weet, ons is ook in sy verbondsfamilie opgeneem. Kom ons sluit gou die oë, dan bid ons vir. Here, dankie dat ons hier kan wees vanoggend. Dankie dat U ons geseën het met die reën die afgelope paar dae. Help dit om die aarde diep in te trek, Here, sodat die aarde weer vrug kan dra, sodat ons damme weer vol kan word en ons riviere weer kan oorloop, Here. Dankie vir elke druppel wat val, Here. Ek vra ook in dieselfde asem, Here, dat U ook by die is wat koud kry nou, wat sukkel, Here, dat U ook vir hulle sal ondersteun, met hulle, Here, rol op pad sal loop, hulle harte warm sal maak, en ook dat wie ook al oor hulle pad kom, hulle sal ondersteun en hulle sal dink, Here. Ek vra ook, Here, dat U by die mense sal wees in Nysna, en nog op, Here, daai, die gas daar, asseblief, Here, beskerm die mense, beskerm die brandweervegters, Here, en almal wat help, beskerm die mense wat weerloos is, Here, en bang. Wees op hulle, Here. En vandag op jeugdag, Here, wil ek ook die jeug aan U opdra, die kategese, Here, hier, en al die ander kerke, Here, ek wil vra dat U by die mense in die leierskap daar sal wees, dat hulle regtig
iets van u liefde in die kindertjies se harte sal losmaak, Here. 'n kind, 'n babatjie se lag, Here, kinders wat speel, self geniet. Dis een van die mooiste gesigte wat daar is, Here. Ons bid net dat u by hulle almal sal wees en dat u ook by die jeug sal wees wat nie so geseënd is om elke Sondagskool te hê nie, Here, wat dalk net so elke dan en dan of selfs nooit van u hoor, Here, u ook met hulle pad sal loop. Dankie, Here, dat ons so geseënd is ook met hierdie bediening, Here. En ek vra dat u met ons sal wees, dat ons dit vorentoe kan vat en net nog groter te gaan en nog meer mense se harte ook deur dit kan raak, Here. Dankie, Here, vir alles u vir ons gee, Here. Amen. Ons het vanoggend ook die guldige geleentheid om iemand te doop. En soos julle weet, is die doop ook 'n baie mooi tyd vir die jeug, vir die kind en die gesin die gedoop word. Ek wil graag net die doopformulier vir ons voorlees. Geliefdes in die Here Jesus Christus, vir die bediening van die doop moet ons die volgende weet en ons hele hart daarop vertrou. Waarom doop ons? Ons word gedoop omdat die Here God 'n verbond van genade met ons en ons kinders gesluit het. Reeds van Abraham, die vader van die gelowiges, het die Here gesê, ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle nageslagte. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook 'n God van jou nageslag. In die Ou Testament het die Here die besnydenis in die Paasmaal as tekens gegee van die verbond, wat daardie verbond geldig is. Daarna het Christus gekom en hierdie verbond in sy persoon en deur sy verlossingswerk op 'n nuwe en finale bewys bevestig. As teken en waarborg hiervan het hy die doop en die nagmaal gegee. Die Here Jesus Christus het voor sy hemelvaart aan die disippels die opdrag gegee om die doop te bedien. Hy het gesê, gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. So het die Here hom verbind deur hierdie verbond aan ons God, om ons God te wees en ons te seën. Van ons vereis hy dat ons in dankbaarheid en gehoorsaamheid om sal dien. Nou vra ons, wat is die doop? Die doop in die naam van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees beteken en verkondig vir ons dat ons en ons kinders wat as sondaars in die wêreld gekom het, slegs in die koninkryk van God kan opkom as ons nie gebore word. Dat die Here daardeur bevestig dat hy ons in sy verbond insluit, ons tot sy kinders aanneem en ons deel laat hê aan al die bevoorregte van die verbond. Dat ons en ons kinders verbind word aan Christus, wat ons sonde deur sy bloed afgewas het. Dat ons ou sondige lewe saam met hom aan die kruis gesterf het en saam met hom begrawe is, maar dat ons ook weer deur sy opstanding lewend gemaak word, sodat ons vir die sonde dood is en vir God lewe. Dat die doop 'n seël is in die inleiding van die kerk van Jesus Christus en ons verplig om as lewendige lidmate te leef. Dat ons as gedooptes die Here uit dankbaarheid met die hele wese moet lief hê, vertrou en dien. Dat die Here ons deur hierdie sakrament verseker dat hy deur sy Gees in ons woon en ons lewe daagliks so regeer dat hoe langer hoe meer ons sy beeld vertoon. Die verbondskinders word gedoop. Kinders van gelowiges moet gedoop word omdat God die kind van begin af insluit in sy verbond met die gelowige ouers. Daarom is die hele gesin in die Nuwe Testament gedoop waar die ouers tot geloof gekom het. Al verstaan die kinders nog nie die doop nie, verander dit niks aan die geldigheid daarvan nie. Trouwens, dit beklemtoon juist die feit dat God dit is wat vrye genade ook in hulle geval die inisiatief neem tot hulle verlossing. Waartoe verplig die doop ons? Die doop bevestig aan ons alles wat God ons skenk deur die genadegebod en maak ons telkens bewus van hierdie vaste grond waarop ons geloof berus. Daarom verbind die doop die ouers om hulle kinders soos hulle groot word oor die betekenis en eise van die genadeverbond in te lig. 'n Voorbeeld vir hulle te wees in die uitlewing daarvan, hulle op te roep tot eniging van God se beloftes en hulle tot deelname aan die nagmaal te begelei. Ek wil graag die doopouers voorroep. Die doopouers
As hulle familie het hierso, of as al familie en kinders is wat saam wil kom, is hulle ook welkom om vorentoe te kom. En ons kan ook 10 doopelinge natuurlijk nou ook inbring. Familie is welkom om ook vorentoe te kom staan en hierdie geleentheid saam met hulle te geniet. Julle het gehoor dat die doop 'n goddelike instelling is, waardeur die Here sy verbond van genade aan ons en ons kinders waarborg en ons al die gawes van Christus skenk, om te bevestig dat julle die doop van hierdie doel gebruik en nie uit gewoonte of geloofsgewoonte of bygelowe is nie, maar opreg hierdie volgende vraag vir ons sal antwoord. Eerstens, glo julle dat die drie-enige God, soos in die Bybel aan ons bekend gemaak het? Aanvaar julle dat die boodskap van die Bybel, soos dit in die belydenisskrifte van die kerk verwoord is, die ware leer van verlossing is? Bely julle dat kinders van gelowige ouers deur die genade in Christus Jesus aan God behoort en daarom tot lidmate van die kerk gedoop behoort te word? Beloof julle om julle kinders volgens die Bybelse leer en belydenisskrifte van die kerk op te voed, vir hulle van voorbeeld te wees in lewenswandel en tot die gemeente toe te laat en hulle daartoe te help? Waarom antwoord julle? Gemeente, julle het ook gehoor dat hulle ja antwoord en die res van die familie, en soos julle weet is dit nie net die plig van die ouers nie, maar ook van die hele gemeente, die hele gemeenskap en die hele verbondsfamilie. Ek wil graag begin deur vir Marcel en Sandra vorentoe te nooi, dat julle saam met my hier voor kom staan met klein en mooi Zanel. Zanel Ferreira, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Gemeente, hierdie is Zanel Ferreira en sy is deel van ons verbondsfamilie. Alhoewel sy dit nog nie weet nie, is sy deel van ons. En ons gaan 'n rol speel, maar alhoewel sy so ontwikkel in my arms, groot maak en dan van Christus. Nee. Jy kan dit catch up as die teken. Dan Dion, Anami, julle moet ook vorentoe kom. Met ou Karla, ek sal net die niks terugskuif. Ons gaan kyk. Karla, ek doop jou ook in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Gemeente, hierdie is Karla wat ook deel is van ons verbondsfamilie en ook al die beloftes van God is ook vir haar waar. Ja. Rudolf en ek weet, kan julle ook so nie vorentoe kom? Kom jy ook so maar vorentoe, wees hier so?
Mia Elisabeth of Betsy, Betty, ek doop jou ook in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Hallo. So ek kyk nie baie gelukkig aan my nie. Gemeente, hier is ook julle verbondsfamilie, en ons gaan haar ook help groot maak, al God se beloftes ook vir haar die waarheid. Ja, as ons hulle, jy gaan te gaan. Lekker ook met die en laatste het ons ook vir Jan en Chantal, net so, julle is ook maar voet toe te kom, maar julle hierdie is 'n bietjie van 'n besige mannetjie, hy is bietjie beter aangetrek ook, hy mooi knopies hê. Nee, dit kom ons mos hier in die water. Jaden, ek doop jou ook in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Jy is nou 'n bietjie meer kriebelrig, maar dis okay, ons kan jou net iets. Hy sê maar met my nie. Maar jy is ook deel van ons familie. En dis okay. Alhoewel jy ons steeds lief is vir jou. Al wat se beloftes ook waar vir jou. Ek julle het nie kers afgesteek. Julle het gesien dat ons nou nuwe lede ook in ons almal se verbondsfamilie het en dat God hulle by hulle geboorte ook al uitgekies het. En ons sal ook nou almal hier in hulle lewens 'n rol speel as ons hulle groot maak. Kom ons sluit net ons oë ook in hierdie geleentheid vir 'n gebed. Almagtige ewige God en Vader, ons dank U vir U genadeverbond, waarin U ons en ons kinders laat deel. Ons dank U dat U ons deur U bloed van Jesus Christus van al ons sondes gereinig het, dat U ons deur die Heilige Gees tot lidmate van sy gewete ingelyf het en ons tot U kinders aangeneem het. Baie dankie U dat hierdie verbond deur doop aan ons en ons kinders waarborg en bekragtig. Regeer hierdie kinders so deur U woord en U Gees, dat hulle U uit dankbaarheid en met vreugde voortdurend sal dien, dat hulle met volharding teen die duiwel en sy magte sal stry en oorwin, sodat hulle eenmaal voor U troon sal kan staan met vrymoedigheid. Hemelse Vader, ons bring aan U die lof, dank, aanbidding, eer en heerlikheid tot in ewigheid. In die naam van die Here Jesus Christus. Amen. Dankie julle. Ek het, laat die doopouers asseblief voorbly, ek het iets vergeet. Maar baie. Dit is my eerste doop, ek vra om verskoning. Want ons gaan ook nou die bestuursraad en almal ook vorentoe nooi om hulle in hierdie tyd ook te welkom, te groet en ook vir hulle geluk te sê. So nooi ook asseblief die bestuursraad na vore om met hulle ook hierdie te kom deel. Eerste. Kom, dankie julle terug. Welkom, geluk julle. Welkom, geluk julle. Dankie, welkom, geluk julle. Dankie, welkom, geluk julle. Nou gaan ons ook saam Jesus Loves Me sing, want Jesus is ook lief vir elke liewe een van hierdie babatjies, net soos hy lief is vir ons almal. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong, they are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me, yes.
elke week vorentoe met hulle, of nie hulle al te veel hierdie weekie. Ons het laas week met die Pinkster en Mike het ons gehoor hoe God besig is in die wêreld. Hy het gepraat van hoe moslems kom en na Jesus te stroom. Hulle is op soek na iets. Hulle is op soek na God wat liefde uitleef. En die belangrike ding van wat ons laas week ook gehoor het is dat God is besig in die Midde-Ooste. Maar God is ook besig hier met ons. God is nie meer daar as hier nie. God is in die noorde, die weste, die ooste, die suide. God is oral teenwoordig in elkeen van ons. God beweeg hier tussen ons, deur ons en in ons. God beweeg ook dan met ons. En ek wil vandag ook weer bietjie stil word, sodat ons weer kan bewus word van waar hierdie alles gaan. Sodat ons weer bewus kan word van hoekom het ons die vermoë om hierdie dade van liefde uit te leef. Waar kom hierdie krag wat ons het om liefde aan almal uit te beeld? Waar kom dit vandaan? Ek lees vir ons graag Psalm 8. Vir die koorleier musiek op Psalm van Dawid. Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde, hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word die teenstanders, die vyand en waargeriges, tot swaaye gebring. As ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en sterre, waaraan U 'n plek gegee het. Wat is die mens dat U aan hom dink, die mensekind dat U na hom omsien? U het hom net minder gemaak as die hemelwese en U het hom aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van U hande. U het alles aan hom onderwerp, skape en beeste, alles. Selfs die diere in die veld, die voëls in die lug, die visse van die see, wat die oseane deurkruis. U, Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hier is vir my so 'n mooi psalm. Die manier hoe die digter hier so na God kom en nederig voor God vra. Wat is die mens dat U aan hom dink? Die grootheid en die lof en eer, al die mag wat God het, word in hierdie psalm saamgevat. Die 7 psalms wat voor Psalm 8 voorkom is psalms wat vra vir verlossing, wat vra vir hulp. En die psalmdigter, die digter het nou nie geweet op watter orde die psalms sal voorkom nie. Maar dit is vir my so 'n mooi uitvloeisel van hierdie vrae tot verlossing, hierdie vrae om hulp. Want dit kom daarop neer dat na hierdie vrae vir verlossing, vrae vir hulp, kan ons kom en ons kan vir God verloof. Ons kan voor God buig, want ons weet God is waardig. Ons kan vertroue hê dat hy ons gebede ook verhoor. God is waardig om deur ons geloof te word. Maar dan wonder ons ook, wonder ek, hoe is ons waardig? Hoe kan ons uitreik na God? Wat maak ons sodat ons in verhouding met God kan leef en met hom en na hom toe gaan met ons smekings, ons bietjie lof, wat Zelda ook vanoggend vir ons so mooi gelees het. Ons het gesien dat die psalm begin met dieselfde woorde. Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Die eerste Here hierso wat vertaal word met Here is in Hebreëus die Godsnaam wat nie uitgespreek kan word nie. En Jode sal dit net lees as Adonai wat God beteken. Omdat die naam van God so groot is, dit kan nie mense wil nie uitspreek nie. Ons mag nie daai naam net misbruik nie. Maar soos ons weet, is Here voor en agter in hierdie psalm en so weet ons ook dat God voor en agter in ons lewens is. God is ook besig om die hele wêreld te omring. God is ook in elke liewe plek. God is hier oral teenwoordig. En dan sê die psalmdigter vir ons, die glansrykheid van die hemele is daar om U mag te weerspieël. As mens kyk na die sterre, as jy ver in die dorp of die stad uit gaan en jy kyk op in die nag en jy sien die wit van die Melkweg, dan kom jy agter hoe groot God is, hoe groot God se skepping is. Hulle sê daar's meer sterre in die heelal as wat daar sandkorrels op die see is. Ons kan dit nie begryp nie. Die idee dat van die sterre wat ons in die aand sien, al klaar is, al dood is, maar dit vat die lig net so lank om by ons uit te kom. Ek sukkel dit om in my kop dit te verstaan. Om te dink dat daar biljoene ligjare tussen die een hoek van die heelal en die ander hoek van die heelal is. En dan dink hulle nog dat die heelal is besig om te vergroot.
Al wat ons hier kan dink en kan sien is dat God is aktief besig. God is so groot bo ons begrip. Maar meer is dit, sê die wetenskaplikes ook, dat daar meer partikels in 10 waterdruppels is, as wat daar ook sandkorrels op die see is. So God is so magtig, so groot en sterk, dat hy met die kleinste, fynste goedjies ook kan besig wees. Dat hy ook daarin iets kan maak gebeur. En wie is dit dan wat hierdie magtige werk van God besin? Kinders en suigelinge. Dis nie wetenskaplikes met hooggeleerde teorieë nie. Dis nie kenners van die sterre en alles wat die God se loof besin nie. Dis klein kindertjies wat nie probeer om hierdie groot goeders te beskryf nie. As kinders lag, is dit niks meer as suiwer, eerlike genot nie. 'n Kind is eerlik, as 'n kind vir jou iets sê, dan weet jy dit so. My broer se seentjie, hy is nou al so 4, maar lank as hy kwaad is vir my oupa, dan sê hy vir my oupa, "You are not my friend." Dan speel hy nie die dag met oupa nie. Maar dan volgende keer as my oupa weer kyk, dan sê hy, "You are my friend." Dan is oupa weer goed genoeg. En dis iets van daai suiwer eerlikheid wat ons kom uitbeeld. En nog meer, as 'n kind lag, en 'n ma en 'n pa, as hulle kyk na daai kind, dan weet hulle nie om hierdie liefde wat hulle in hulle het, uit te beeld nie. Dis te groot. Dan soen hulle die kind, hulle druk hom vas, haal vas. Al die doopouers is nou seker besig om te glimlag hierso, want dit is so waar. En net soos daai liefde wat 'n ouer vir 'n kind het, onbeskryflik is. Net soos die mooiheid van 'n lag van 'n babatjie onbeskryflik is. So is God se liefde ook vir ons onbeskryflik. So is God lief vir elkeen van ons. Dit bring dan die teenstanders, die vyande en die wraakgieriges stil. Mense wat kom en probeer om alles te verduidelik, kom en maak asof hulle weet wat aangaan. Mense kan sê wat hulle wil van die ontwikkeling van 'n kind en hoe 'n kind lag en 'n ding ervaar. Maar as 'n kind lag, dan maak daai teorie nie saak nie, want al wat jy sien is daai liefde en genot. Mense kan sê wat hulle wil oor die hemelruim, maar hulle weet nie alles nie. Gewoonlik dan kom die wetenskaplike een of ander tyd op 'n plek waar hy sê, ons dink dit is so, ons neem hierdie aan. Maar God is groter as ons begrip. Ons kan nie groot omskryf nie. En dan sê die skrywer, wat u met u vingers gemaak het. Dit laat my altyd dink as iemand op 'n wit bord skryf, en hy maak 'n fout, of wat is dit duim so, vee het uit, dan sit dit iewers anders. En ek dink so kon God ook deur die heelal geskep het, so 'n sterretjie daartoe skuif, hierdie heelal daarso maak, want dit is hoe groot God is. God kyk na hierdie groot magtige kunswerk, en dan maak hy veranderingkies soos hy goeddink, om dit vir ons ook mooi te maak. Elke planeet, elke ster het God iewers op sy plek geplaas, iewers in sy wentelbaan, en ons kan dit sien en geniet. Wat is die mens in hierdie groot heelal, dat u ons in gedagte hou? Ek wonder toe die skrywer van hierdie psalm, toe hy hierdie geskryf het, was hy besig om in opgewondenheid rond te jubel en juig, of was hy dalk besig om iewers te sit en te dink hy's te min? As jy die psalmdigter was dalk in die nag buite en hy sien die sterre en hy sê, God is so groot en magtig en ek kan hom loof. Of die psalmdigter kon het gesien en gesê het, God is so magtig, wie is ek? En hy kon wegkruip, want hy voel nie hy is groot genoeg en waardig genoeg om God te loof nie. Ek wonder nog self baie keer hoe ek hieroor voel. Tye voel ek kan God loof en spring en prys. En ander kere, as ek dink aan my sondes en wat ek als verkeerd gedoen het, dan wil ek wegkruip. Dan word ek stil, dan word ek herinner aan God, wat my God is, die Here my God is. Hy het my eerste gekies, toe ek gebore is. Met my doop is ek in sy verbondsfamilie ingeneem. Elke liewe een van die babatjies hier vanoggend was gekies by hulle geboorte en is nou in hulle in God se verbondsfamilie. Elke liewe een van ons is ook daarin. Die waardigheid hang nie van my af nie. Die waardigheid wat ek het om na God te gaan, hang nie van my af nie. Daarom kan ek stil wees. En of ek nou in 'n hoekie sit, en of ek op die veld hardloop en juig, kan ek weet die Here is my God. In die beginjare van Israel, was Israel nie 'n baie groot nasie nie. Hulle was maar 'n klein nasie, 'n klein volk. Die nasies om hulle, Assirië, Babylon, Egipte, was almal groot en magtige nasies.
As God belang gestel het in rykdom, in mag, dan sou hulle nie vir Israel gekies het, dan sou hy nie vir Israel gekies het nie. Egipte, groot weermag, ryk skatte wat hulle van reg oor die wêreld af handel gevoer het mee. Egipte sou dan moontlik God se keuse gewees het. Maar God het nie vir Egipte gekies nie, maar vir Israel. Net soos God vir Israel groot gemaak het van 'n babatjie af. Net soos Israel vir God gelag en geloof het voor God en dit vir God gebly gemaak het, is God ook met elkeen van ons. God kom dan in die vroeë skrifte en hy gee vir Israel 'n beloofde land. Israel neem die land in en hulle heers dit. God was bly hieroor. Maar soos Israel ook groter geword het hulle stelselmatig ook wegbeweeg van die Here af. Hulle was nie goeie rentmeesters van hulle land gewees nie. Hulle het nie op alle tye net stil geword voor God om al die enigste God te wees nie. Die mense het versprei reg oor die wêreld. Ons het die hele wêreld in beslag geneem, daar's maar min plekke waar mens nog nie was nie. Die diepste oseane is al wat nog vir ons onsekerheid is. Al die diere op aarde is in ons beslag en ons het al baie skade aangedoen. Daar's al baie wat mens gedoen het wat ons nie goeie rentmeesters maak nie. Hierdie hoë status wat God aan ons gegee het, het vir ons hierdie verantwoordelikheid gegee om dit wat hy vir ons gegee het, om God wat na ons uitgereik het te wys, deur na ander mense ook uit te reik. Soos ouers geseën is met kinders en hulle daai kinders nader trek en hulle het God uitgereik na ons om ons ook nader te trek. God het vir ons die verantwoordelikheid gegee om in liefde te leef, om liefde ook uit te beeld aan die wêreld. Maar waarna kyk ons baie van die tyd? Ons kyk dalk net na ons eie agterplaas, ons kyk na daai stukkie grond om ons huis. Ons beskerm wat ons in is. Jy sorg vir jou hond en jou kat en jou vis of jou voël en jy is gelukkig daarmee. Maar dit is 'n moeilike opdrag van God hierdie. Die opdrag om ook meer as nog meer om te sien as net jou stukkie agterplaas, om meer om te sien as net dit wat jou behoort. Jy vra, wat kan ek nou doen aan 'n arme verkleermannetjie wat deur 'n laksman geëet word? Of hoe moet ek nou seker maak die broodboom sterf nie uit nie? Hierdie is 'n moeilike ding wat God ook vir ons gegee het. En daar is organisasies en ons kan hulle ondersteun, maar dan voel dit ook nie altyd of ons regtig hierdie roeping van God uitleef nie. Hierdie is ook 'n moeilike opdrag wat God vir ons gegee het. Ons lewe hier waar jy die berge kan sien en dit is so beeldskoon. As mens 'n rukkie uit die dorp uitry kan mens soveel sterre sien. Ons geniet hierdie natuur en ons moet ook mooi omsien daarna. Ons word vinnig bewus van hoe klein ons is as ons agterkom die water is op. Ons moet nou ewe skielik 'n plan maak. Ons word vinnig bewus van hoe klein ons is as halfte van die Suid-Kaap besig is om af te brand. Ons kan net nie keer nie. Ons word ook geroep om in hierdie manier goeie rentmeesters te wees. Mens kan baie klein goedjies doen, mens kan 'n papier optel of jou grijswater gebruik, mens kan sekere plante plant. En dis deur hierdie klein goedjies wat ons ook 'n groot rol kan speel, dat ons ook 'n goeie invloed kan hê. Maar nog meer is dit, gaan die omsien na die wêreld en omsien na die natuur, nie net oor 'n mooi plant of mooi na die natuur kyk nie, maar dit gaan ook daaroor dat ons moet omsien na ons medemens. Ons moet die medemens ook help om goeie rentmeesters te wees. Dis deur daai ook dat ons ook 'n groter verskil kan maak in die wêreld. Daar is nog mense wat nie bewus is van besoedeling en wat die verskille is nie. Daar's ook mense wat nie seker is wat gaan gebeur as iets soos die by uitsterf nie. En ons ook as rentmeesters weet ook nie altyd die persoon wat langs ons sit of daai persoon iewers in 'n hoekie wil gaan wegkruip nie. En ons word ook as rentmeesters geroep om na hulle om te sien. Om te sien na daai moslim wat bang is, want hy hoor al hierdie groot en lelike goed wat gebeur. Hy wonder hoe kan hy daai God aanbid as dit nie is wat liefde is wat hy sien nie. Ons moet omsien na die persoon wat bang en alleen voel, wat net raak gesien wil word, soos wat God hom wil raak sien. Daar's so baie waarna ons moet omsien ook as rentmeesters, vir die persoon langs ons, voor ons en agter ons. En ons word geroep om dit ook te doen. Ons word bewus van wat Mike laas week vir ons gesê het, toe ons vir ons geroep het en gesê die Heilige Gees is met ons, wat ons daai vermoë gee. Hoe hy ons geseën het elke aand met die woorde dat ons 'n invloed moet hê in Brackenfell en die Weskaap en die hele wêreld. Dis die klein goedjies wat ons doen wat oor 'n langer tyd 'n groot verskil maak.
Ons word geroep om gereeld bewus te word van daai feit. Maar ek het ons goed bewus gemaak daarvan, en ook hier in die kerk met die oop deure, word ons herhaaldelik geroep om bewus te word van dit. As ons kyk na die maniere langs die kant om te sien, al die geleenthede, al die maniere hoe ons ook besig is om actief te wees, hoe ons ook rentmeesterskap kan opneem en die kerk ons kan lei daarin, en hoe ons saam daardie wil van God kan uitleef om beter rentmeesters te wees. Here, ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Die Psalm begin en eindig met dieselfde woorde, die Godsnaam wat nie uitgespreek kan word nie. As mens die konsonante van die Godsnaam vat, dan sit E, H, W, E. En dit is amper hierdie asemhaal klank. Dis wanneer ons asemhaal wat ons God aanbid. Dis hoe God reg oor die hele wêreld aanbid word, deur elke mens en elke dier wat asemhaal, elke dag, oor en oor, loof ons die Here. Ek wil graag, voor ons net afsluitend stil word, wil ek graag net vir ons 'n klein deeltjie lees uit Micha 6. Ek lees vir ons Micha 6 van vers 6 tot 9. Wat sal ek saamvat as ek na die Here toe gaan? As ek voor die hoë God gaan kniel, moet ek met offers na hom toe gaan, met jaar-oud kalwers? Sal die Here duisende ramme aanvaar, saam met 10.000 offers van olie? Moet ek my eersgebore offer vir my sonde, hom wat uit my liggaam vir my oortrede? Mens, die Here het jou bekend gemaak wat goed is. Hy vra van jou dat jy reg sal geslaat geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor die Here jou God, om die Here te dien. Dit is wysheid. Al wil ek baie keer in 'n hoekie sit, al wil ek baie keer wegkry, want ek weet nie, wie is ek, om God te kan loof nie. Weet ek, dat die psalmdigter nie geskryf het, wie is ek nie. Hy het geskryf, wie is die mens. Dit gaan nie net oor my nie, maar dit gaan oor al die mense om ons. Ons almal kan weet, dat God eerste na ons uitgereik het. God het eerste vir ons liefde bewys, daarom hoef ons nie offers te bring nie. Hoef ons nie iets voor God uit te giet nie. Ons weet, Jesus was die laaste offer vir ons gewees. Daarom kan ons ook stil word, voor God kniel. Daarom kan ons ook die Here dien en weet, ons het wysheid. Ek wil graag vir ons so in 'n kort stukkie van stilte inlei, waar ek net wil hê jy moet stil word en nadink oor wat God in jou lewe doen, en die rol wat jy ook wil hê, wil God ook wil hê jy moet speel in die wêreld. Kom ons sluit ons oë vir daai kort oomblik van stilte. Wees stil en weet, ek is die Here jou God. Wees stil en weet, ek is die Here. Wees stil en weet, ek is. Wees stil en weet, wees stil. Wees. Here, soos ons hier kom stil word voor U, hoe ons kon weet hoe magtig U is en hoe U ons roep en ons uitreik, wil ons net U loof, want ons weet U het ons eerste gekies. Wat is ons, Here? Ons is U vir ons familie, U kinders, en U het ons geroep, Here. Help ons om U te loof in elke stem, Here. Hier en daar buite, deur die oop deure uit, Here. Wees vir ons deur hierdie week, Here, en dankie dat ons hierdie weet, Here. O Here, ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Amen. Kom ons staan en loof die Here met ons laaste lied. Wat is die mens? Die mens is die uitgekose,
Genade van Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met ons wees, uitgekies deur God die Vader. Amen.